Goeiemôre almal en baie welkom by ons essensiële olies op die maklike manier sessie. Ek is so opgewonde om vandag met julle te deel hoe hierdie klein botteltjies plantkrag my lewe en my gesin se gesondheid verander het. Baie mense dink essensiële olies is ingewikkeld of net bedoel om lekker te ruik. Maar vandag gaan ek vir julle wys hoe eenvoudig en kragtig dit eintlik is om die natuur in jou eie huis te gebruik. So sit terug, ontspan en kom ons ontdek saam hoe maklik dit is om jou welstand na die volgende vlak te neem. So my naam is Linda en ek gebruik en leer ander van ons essensiële olies al vir die afgelope 5 jaar en ek moet sê, ek was ook maar lekker skepties in die begin, want ek het nie verstaan hoe essensiële olies my nou eintlik kan help nie. Maar aan die ander kant was ek ook al desperaat. My hare het uitgeval, my vel het uitgeslaan in akne, my spysvertering was 'n gemors. My emosies, my hormone was die hele plek vol en ek het gesuffer van migraines. Ek was opgestres. En ek het 'n essensiële olieklas aanlyn gekyk, net soos ons nou doen, en gedink, ja, hulle ruik lekker, maar werk hulle regtig? En so het ek begin navorsing doen en wat ek ontdek het, is dat hulle nie net ongelooflik ruik nie, daar is eintlik baie wetenskaplike basis vir hoekom hulle werk. So vandag gaan ek net ons top 10 olies met julle deel en hoe jy dit in jou huis kan gebruik. So voordat ons wegspring met die res van die aanbieding, moet ek net vinnig hierdie vrywaring met julle deel. Dit is belangrik om te weet dat die inligting wat ek vandag deel, bedoel is vir opvoedkundige doeleindes en om julle te help met algemene welstand. Hierdie produkte is nie bedoel om mediese diagnoses te vervang of om siektes te behandel of te genees nie. As jy enige ernstige mediese vrae het, is dit altyd 'n goeie idee om met jou dokter te gesels. Okay, so vandag gaan ons op 'n ontdekkingsreis deur die wêreld van essensiële olies. Ons gaan spesifiek na drie dinge kyk. Eerstens gaan ons die basiese vrae beantwoord: Wat is essensiële olies en hoekom is hulle so kragtig? Daarna gaan ons gesels oor die top 10 essensiële olies en dit is die olies wat elke huis nodig het. En ek gaan vir julle praktiese wenke gee oor hoe om hulle elke dag te gebruik. Laastens gaan ek vir julle wys hoe maklik dit is om met essensiële olies in jou eie huis te begin, sodat jy vandag nog daardie eerste stap na natuurlike welstand kan neem. My doel vir vandag is eenvoudig en dit is om jou te bemagtig. Okay, dis om jou te bemagtig met die kennis om na jouself en jou gesin te kyk op 'n natuurlike manier. So kom ons begin met hoekom ek doTERRA kies. Mense vra my dikwels hoekom ek spesifiek vir doTERRA kies en nie sommer, ekskuus, en nie sommer 'n goedkoop olie by die apteek koop nie. Kom ons begin by 'n bietjie agtergrond. Nou, die essensiële olie-industrie word bitter min gereguleer. Enige botteltjie olie kan die etiket of 'n stikertjie op hê van wat wys 100% suiwer, maar dit is ongelukkig bitter, bitter min die waarheid. Ekskuus. Nou, volgens die APRC is ongeveer 80% van essensiële olies op die mark op een of ander manier vervals. Omdat die aanvraag so groot is, gebruik baie maatskappye kortpaaie. Hulle voeg sintetiese chemikalieë by, gebruik laaggraad olies of verdun dit met goedkoop kookolies. En dit maak die olie dalk goedkoper, maar dit beteken dit verloor sy krag en kan selfs skadelik vir jou liggaam wees. Ek raai dat kunsmatige geure juis iets is wat jy probeer vermy as jy natuurlike opsies vir jou gesin kies. En dit is hoekom doTERRA die CPTG standaard geskep het. CPTG staan vir Certified Peer Tested Grade. En dit verseker jou van vier kritieke baie belangrike dinge. Nommer 1, dit is 100% suiwer. Daar is geen fillers of sintetiese stowwe bygevoeg nie. Hulle kom van hulle natuurlike habitat. Die plante word gekweek en geoes waar hulle natuurlik die beste floreer, soos byvoorbeeld lemon uit Italië, ons kry lavender uit Frankryk en dit verseker die beste chemiese samestelling in die olie. Derdens, Is hulle streng toetsing. Elke enkele liter olie word deur onafhanklike derde party laboratoriums getoets. Nou as 'n olie op enige stadium nie die toets slaag nie, word daardie hele bondel verwerp. Daar is geen proses om kontaminasie uit te haal nie. Dit moet van die begin af perfek wees. En dit is beter as 100% pure. CPTG standaard is beter as organies. Ons kyk nie net of daar gifstowwe op die lande is nie, maar ons toets die olie na die tyd om te verseker daar is absoluut geen kontaminasie nie. Okay, so elke liter olie gaan deur 54 toetse. Elke botteltjie is werklik suiwer. Niks word bygevoeg nie en niks word verwyder nie. Net hier so aangaan met die slide, ekskuus. Ek het nog nooit 'n maatskappy gesien met die vlak van deursigtigheid wat doTERRA bied nie. Onder aan elke botteltjie, laat ek net vir my gou hier 'n olietjie kry. Ek weet nie of julle dit nou op die kamera gaan sien nie. Ek hoop so. So onder aan elke botteltjie daar sê, is daar 'n quality ID. ID. Nou, jy kan hierdie kode op die webwerf source2you.com intik om die laboratoriumverslag van hierdie spesifieke bottel te sien. Baie ander maatskappye sê hulle toets, maar as jy die uitslag vra, is dit of jare oud of hulle weier om dit te gee. Daar is 'n verskil tussen om te sê olies is suiwer en om dit te wys. Laastens gaan dit vir my ook oor die hart van die maatskappy. Dis meer as net die olie. Dit gaan oor die hart. Om terug te gee is in doTERRA se DNS. Hulle nie winsgewende organisasie Healing Hands maak 'n enorme impak. Hulle is 'n jarelange ondersteuning van Operation Underground Railroad, 'n organisasie wat kinders uit sekshandel red. En hulle doen werklik ongelooflike werk en jy kan Operation Underground Railroad ook Google op die internet en jy sal baie baie inligting van hulle daar kry en die wonderlike werk wat hulle doen. Nou, suiwerheid is vir my so belangrik, want alles wat jy inasem, op jou of op jou vel smeer of in jou liggaam sit, gaan of jou gesondheid ondersteun of bydra tot siekte. En met doTERRA weet jy presies wat in daardie botteltjie is. Jy weet presies wat in hierdie botteltjie is. Dit is veilig, dit is suiwer en dit werk. Nou kyk na hierdie kaart. Dit wys presies waar doTERRA hulle olies vandaan kry. En dit bring ons by 'n baie spesiale deel van die maatskappy, co-impact sourcing. Mense vra dikwels, hoekom bou doTERRA nie net hulle eie massiewe plase in Amerika nie? En die antwoord is eenvoudig. By doTERRA bou ons nie plase nie, ons bou gemeenskappe. En in plaas daarvan om die grond te probeer besit, gaan ons na die plekke waar die plante natuurlik en inheems groei. Soos ek gesê het, lavender uit Frankryk of tea tree uit Australië. Ons werk direk met die gemeenskap en deur langtermyn vennootskappe te sluit, verseker ons dat hulle 'n regverdige loon betyds betaal word. En dit beteken twee dinge. Vir die gemeenskap beteken dit dit skep stabiele werk. doTERRA bou skole, hulle bring skoon water na gemeenskappe wat dit die nodigste het. En wat beteken dit vir jou? Jy kry die suiwerste, kragtigste olie moontlik omdat dit gekweek is in die grond en klimaat waarvoor dit bedoel is. Nou wanneer jy 'n botteltjie doTERRA olie oopmaak, help jy nie net jouself nie, maar jy help 'n gesin aan die ander kant van die wêreld om 'n waardige bestaan te voer. En ek dink, hoe absoluut amazing is dit? So, wat is essensiële olies? Okay, essensiële olies is gekonsentreerde verbindings van plante wat sit op die sade, die bas, stingels, blare, wortels of blomblare. Wat dit basies is, is as jy al ooit 'n pepermuntblaar tussen jou vingers gevryf het, sal jy 'n olierige laagie op jou vingers hê wat soos pepermunt ruik. En dit is die olie. So die prentjie wat jy op my skerm sien, is 'n pepermuntblaar wat vergroot is om die oliesakkies te wys wat op die blaar sit. Daai essensiële olies is wat die plant aan die lewe hou. Dit is wat die plant beskerm teen mif, virusse, swamme en omgewingsbedreigings. Dit is basies die plant se immuunstelsel en sy lewensbloed. Kyk, so hierdie oliesakkies bestaan uit honderde natuurlike verbindings. wat terapeutiese voordele vir ons liggame bied. Hulle is 50 tot 70 keer meer kragtiger as kruie. Dink net daaraan. En omdat essensiële olies direk van moeder natuur afkom en ons ook deel van die natuur is, herken ons liggame dit en weet presies wat om daarmee te doen. Daar is geen raaiwerk nie. Ons liggame herken dit net en dit werk uiters doeltreffend en vinnig op ons liggame, fisies en emosioneel. Okay, so kom ons praat oor peppermint. Nou as jy doTERRA se peppermint by jou het, gaan haal gerus jou botteltjie, gryp hom. Dit is ongelooflik. En ek wens regtig dat die van julle wat dit nog nie het nie, dit net kon ruik, want daar is nie 'n peppermintolie soos hierdie een nie. Jy ruik dit die oomblik as jy die proppie afhaal. So een druppel van doTERRA, van hierdie peppermint, van doTERRA se peppermint, is gelykstaande aan 28 koppies peppermint tee. Dis ongelooflik sterk. En jy kan sommer nou 'n kragtige ervaring hê. As jy die olie by jou het, kan jy gooi jy 'n druppel in jou handpalm. Dis wat ek nou doen. Druk jou duim liggies daarin en hou dit dan teen die verhemelte van jou mond. Wryf dan jou hande liggies teen mekaar net om dit te sprei en smeer dit aan die agterkant van jou nek. Net so lekker in. Ek smeer dit sommer op die skouers ook. En dan vorm jy 'n bakkie met jou hande oor jou neus en jou mond. Pas op met jou oë, so hou dit mooi hier onder. En dan haal jy diep asem. Oef. Jy sal voel hoe dit onmiddellik jou lug weer oopmaak en 'n heerlike verkoelende effek op jou nek en jou liggaam het. Oh. Peppermint is een van my gunsteling olies wat ek oral saam met my dra omdat dit soveel voordele het. Peppermint bring verkoeling. Dit dien as 'n vasodilator, wat beteken dit help om bloedvatte te verwyd. Wat help om jou liggaamstemperatuur weer te verlaag. Nou wanneer dit so erg warm is, veral soos vandag hier by ons, smeer ek dit aan die kante van my nek, op my ruggraat of ek gooi 'n druppel in my water. En dit help regtig net om my liggaamstemperatuur af te bring en af te koel. Peppermint help ook vir 'n omgekrapte maag en die spysverteringsstelsel wanneer jy dit intern neem. Ons het 'n spesifieke mengsel vir spysvertering waaroor ons nou gaan gesels, maar peppermint op sy eie is ook baie goed daarvoor. Dit help met naarheid, bewegingssiekte, motion sickness en is uitstekend vir stywe of seer spiere. Dit hou selfs mure, muise en spinnekoppe weg. Dis fantasties om spanning in die kop te verlig. So peppermint help om die vernoude bloedvatte wat daai spanning veroorsaak oop te maak, dat dit nie so nou saamtrek nie. Ek smeer dit agter my ore en aan die agterkant van my nek om daardie verligting te voel. Peppermint ondersteun ook die respiratoriese stelsel. Soos julle ook nou lekker gevoel het, hoe maak hy daai lug weer oop? Dit maak jou lug weer oop. As jy daai verstopping in jou neus ervaar, kan jy dit lekker diep inasem of jy kan 'n druppeltjie in jou mond sit. Dit help vir energie en fokus, veral as jy lank pad ry. Dis ook 'n baie goeie olie om te diffuse saam met wild orange wanneer kinders moeg van die skool afkom en huiswerk moet doen. Jy kan dit diffuse daar waar hulle sit en huiswerk doen. My dogters het nou klaar gemaak met skool so jaar of 2 terug. Ja, so 2 jaar terug, maar ek weet in die middag as hulle gekom het, het hulle al geweet om peppermint met wild orange te diffuse daar waar hulle sit en huiswerk doen, want dit het hulle baie gehelp net om hy wake up te kry en die breine 'n bietjie weer suurstof te gee. Dit het hulle ongelooflik baie gehelp om met hulle huiswerk en veral tydens eksamens en toetse. Peppermint is ook my go-to olie wanneer ek voel ek het nie genoeg energie om deur die dag te kom nie. Nou ek hou daarvan om dit vroegoggend te diffuse om my dag te begin of saam met wild orange in die middag. Jy kan selfs 'n druppel van elk in jou handpalms vryf en ook so inasem, soos ons nou net gedoen het. En dit help om meer suurstof na die brein te kry, wat jou daardie wakker word sensasie gee vir 'n middaghupstoot. So dit gee jou geestelike helderheid en dit verbeter jou by. En dit is hoekom ons olies so ongelooflik is. Hulle het nie net 'n fisiese effek op jou liggaam nie, maar werk ook emosioneel en mentally. En net so nog 'n bonuswenk van peppermint. Sit 'n druppel peppermint op jou tong voor jy gaan oefen of voor jy 'n maraton gaan draf of hardloop. Ek doen dit gereeld voor ek oefen, want dit help om my liggaam van suurstof te voorsien en ek kan voel hoe my longe en lug weer oop gaan. OK, daar's drie maniere. Kom ons gesels oor hoe gebruik ons essensiële olies. En daar's drie maniere hoe ons dit doen en die eerste manier is aromaties. En dit is wanneer ons dit inasem. En dit is 'n uiters vinnige manier om die olie by ons brein uit te kry. Nou, het jy geweet dat jou reuksin die enigste sintuig is wat direk gekoppel is aan die limbiese stelsel in jou brein? Dit is die deel wat boodskappe na jou hele liggaam stuur. Die limbiese stelsel reguleer ons emosies, gedrag, hartklop, gemoed en geheue. En dit is hoekom die aromatiese gebruik van essensiële olies so 'n enorme impak het. Nie net op jou by nie, maar op jou hele liggaam. En dit is die vinnigste manier om jou gemoed te lig of te kalmeer, die lug te suiwer of net vir algemene welstand. Nou, daar is verskillende maniere om dit in te asem. Direk uit jou handpalm, soos ons gemaak het, deur om 'n druppel in jou hande te gooi en te vryf en in te asem. Jy kan dit direk uit die botteltjie uit inasem of deur 'n diffuser te gebruik wat die olie saggies in die lug vrystel. Dit is ook 'n uitstekende manier om die lugweë te ondersteun. So wanneer die seisoen begin waar jou oë brand, jou neus krap en dit's jukkerig, dan is dit wonderlik om iets soos Breathe of 'n kombinasie van lemon, lavender en peppermint te diffuse om jou lug weer oop te maak. Die tweede manier is topies en dit is op die vel. Ek dink altyd hieraan as smeer dit waar dit seer is. As jou knie plaas, smeer die olie reg oor die knie. As jy kopspanning, spier of gewrigpyn het, smeer dit direk daar vir gelokaliseerde verligting. Ek hou veral daarvan om olies onder my voete te smeer, want dit is 'n goeie plek omdat die vel daar nie so sensitief is nie en die olie vinnig in die bloedstroom geabsorbeer word. Dit is ook die ideale plek vir olies wat jy nodig het, maar waarvan jy dalk nie so baie van die reuk hou nie. Die derde manier is intern. Nou, die meeste mense is nie hiermee bekend nie. En soos ek vroeër genoem het oor die kwaliteit van olies, die olies wat jy oor die toonbank koop, kan jy nie intern neem nie. En wanneer ek praat van olies drink, praat ek spesifiek net van doTERRA. doTERRA het al die navorsing en wetenskap agter hulle en ons weet dat wanneer ons hierdie olies drink, dit ons gaan bevoordeel en nie skade doen nie. doTERRA sê nie net jy kan dit doen nie. Nou natuurlik nie al die olies nie. Moet asseblief nie Deep Blue of Breathe drink nie. Maar wanneer jy hierdie olies intern neem, werk hulle dikwels selfs nog beter. Daar is 'n paar opsies vir interne gebruik. Gooi 'n druppel in water, maar gebruik altyd glas of stainless steel, nooit plastiek nie. En my beker staan nou daar binne, ek het hom nou daar binne vergeet, maar ek drink elke dag 'n paar druppels lemon in my water. Dis een van my gunstelinge. Jy kan die olie direk onder jou tong sit. Dit is hoe ek frankincense elke dag gebruik, of jy kan dit in 'n veggie capsule sit. Dit het hierdie klein kapsules. Ja, ek het dit nou nie hier op my tafel nie. Het hierdie klein kapsules wat dit maklik maak om die olies te gebruik. Jy maak hom oop, gooi 'n druppeltjies in, maak hom toe en dan drink jy hom met watertjies af. So wanneer dit die allergie seisoen is, sit ek altyd 1 tot 2 druppels elk van lemon, lavender en peppermint in 'n kapsule. En dit bring vir my verligting binne so wat 5 minute. Dit is regtig vinnig. Wanneer ons olies intern neem, gaan dit oral waar die liggaam dit nodig het. OK, nou dat jy weet hoe om dit te gebruik, gaan ons kyk na hoe essensiële olies werk en na die res van die top 10 essensiële olies. Die top 10 is die gewildste olies wat mense die meeste herbestel. En ek gaan vir julle 'n vinnige oorsig gee sodat julle presies weet wat om te doen wanneer jy jou eie olies kry. So volgende gaan ons gesels oor lavender. Nou, vir die van julle wat al reeds lavender gebruik, deel asseblief in die chatbox met ons hoe julle dit gebruik. Lavender het baie terapeutiese voordele. Hy word ook die Swiss Army mes van alle olies genoem. Lavender kalmeer die gees en die liggaam. Dit is kalmerend vir die vel, vir brandwonde en bytplekke tot snye en uitslae. Dit is waarskynlik die gewildste olie van alle tyd. Dit help om Dit help jou om te ontspan en om te ontslae te raak van stres. Dit is ook 'n baie goeie olie om 'n rustige slaaptydroetine mee te skep. Dis een van my eerste keuses vir enigiets wat met die vel te doen het. So as my vel bietjie ontsteek voel, meng ek dit met 'n carrier olie of met my gesigroom en ek smeer dit aan. En omdat dit so suiwer is, kan jy dit in kos gebruik. 'n Druppel in 'n marinade of in 'n baksel of selfs in suurlemoensous vir hoender of vis. Dit gee dit daai heerlike kinkel. Jy kan 5 druppels by jou wasmiddel om jou klere soos die lekker te laat ruik, soos hulle sê, soos die suide van Frankryk te laat ruik. Meng 'n paar druppels met Epsom sout vir daai lekker ontspanningsbad na 'n lang dag. Vir tandekners, die wat tandekners in die aand hulle slaap, smeer bietjie lavender hier op die kakebene. Deur hom net, ek hou daarvan om my vinger net so nat te maak en dan smeer ek dit hier op my kakebene en jy sal sien hoeveel verligting dit bring, en vir baie mense help dit om heeltemal op te hou om op hulle tande te kners. Okay, nou goed. Kom ons kyk vinnig na hoe essensiële olies werk. So, essensiële olies is effektief omdat hulle lipid oplosbaar is of vet oplosbaar is. Dit beteken dat die molekules baie baie klein is en deur die selmembrane kan dring. Nou op die skerm kan julle 'n prentjie sien van 'n sel. En soos julle hier sien, sit virusse aan die binnekant van jou sel terwyl bakterieë aan die buitekant sit. Nou bakterieë is groter, is eintlik te groot en dit kan nie die sel binnendring nie. Dit's okay, so dit kan nie in die sel ingaan nie. Nou wat skryf die dokter gewoonlik voor wanneer jy 'n bakteriële infeksie kry? Antibiotika. Nou omdat bakterieë aan die buitekant sit, kom die antibiotika en maak letterlik al daardie bakterieë dood. Maar ook die goeie bakterieë. Nou as jy na hierdie olierige membraan kyk, op die prentjie sien jy so membraantjie om hom. Hier op die blou prentjie ook sien jy die sel met daai olierige membraan. Nou dit word 'n dubbele lipiedmembraan genoem. En dit beskerm jou selle teen vreemde stowwe. Maar watter soort siektes leef aan die binnekant van ons selle? Verkoue, griep en virusse. Nou virusse dring daardie sel binne en begin dan binne in jou sel repliseer. So hulle kopieer hulle self om meer te word. Soos jy kan sien, is dit binne in die sel. Nou jy kan nie 'n antibiotika vir 'n virus neem nie, maar jy kan essensiële olies gebruik. Hulle kom uit die natuur en het 'n oliebasis. So, omdat hulle lipied oplosbaar is en omdat daar 40 miljoen triljoen molekules in net een druppel essensiële olie is, is hulle klein genoeg om deur daardie membraan te dring. Dit help om die replisering van die virus te stop en daar is ook genoeg molekules om elke enkele sel in jou liggaam te bedien. So essensiële olies kan jou liggaam tot by die wortel ondersteun, daar waar ware genesing begin. Hulle verbloem nie net simptome nie, hulle pak die kern van die probleem aan. Dit is werklik ongelooflik wat essensiële olies vir jou liggaam kan doen. Okay, volgende van die top 10 is ons On Guard en dit is 'n absolute hero vir immuunondersteuning wanneer jy dit intern gebruik. Jy kan dit ook verdun, ekskuus, met fractionated coconut olie onder jou voete of af teen jou ruggraat smeer. On Guard help om jou liggaam te beskerm en jou immuunstelsel te versterk. Glo my, jy wil nie 'n winter deurgaan sonder On Guard nie. Hy werk fantasties vir tandpyn, vir 'n seer keel en om bakterieë in jou mond skoon te maak. Jy kan ook 'n druppel in warm water met heuning gooi. Ek hou daarvan. 'n Druppel in warm water met heuning en dit is basies jou eie immuuntee wat jy maak. Nou On Guard is 'n kragtige mengsel van clove, cinnamon, rosemary, wild orange, lemon en eucalyptus. Al hierdie olies ondersteun jou liggaam, maar ek wil gou vinnig praat oor clove. So clove is die kragtigste antioksidant wat daar in die wêreld is. Mense dink dikwels, ja, ek het antioksidante nodig en ons weet van kossoorte wat hoog is daarin, maar baie van ons weet nie eintlik hoekom nie. En om eerlik te wees, ek het self nie geweet nie totdat ek navorsing begin doen het. Nou ek gaan vir julle vrye radikale, in Engels is dit free radicals, gaan ek net gou-gou kortliks vir julle verduidelik. Nou vrye radikale is onstabiele molekules wat gesonde selle aanval. Nou wanneer daardie skade opbou, lei dit tot siekte. En die rede hoekom jy iets wil hê wat hoog is in antioksidante is omdat antioksidante daai vrye radikale, daai free radicals stabiliseer. Nou alle kos kan gemeet word op iets wat genoem word die ORAC skaal. Dis ORAC. ORAC, ORAC skaal. En dit staan vir Oxygen Radical Absorbance Capacity. Nou as iets hoog meet op hierdie skaal, beteken dit daardie stof het 'n groot vermoë om vrye radikale te neutraliseer wat jou liggaam help stabiliseer en siektes afweer. Nou ons weet dat goed soos blou bessies, blueberries, green leafy vegetables, green tea, donker sjokolade en rooi wyn hoog is in antioksidante. Net om gou vir julle 'n voorbeeld te gee. Blueberries meet 2400 op die ORAC skaal en dit word as baie hoog beskou. Granate, pomegranates meet 3000, maar clove meet 1,078,700. Dit staan heeltemal uit bo enige ander kossoort op die skaal. Clove is nou maar net ongelooflik. Dit beveg mif, mold. Dit is uitstekend vir mondhigiëne. En dit is maar net een van die bestanddele in OnGuard. En dit verduidelik hoekom OnGuard so 'n goeie manier is om die natuurlike verdediging van jou liggaam te ondersteun. Nou een van die beste olies vir aromatiese gebruik is Breathe. Dit is 'n blend wat spesifiek saamgestel is om die respiratoriese stelsel te ondersteun. Dit bestaan uit eukaliptus, peppermint, tea tree, lemon en cardamom. Ons weet hierdie olies op hulle eie is fantasties, maar in 'n blend soos hierdie is hulle superkragtig. Ek hou daarvan om Breathe voor slaaptyd te diffuse om my lugweë oop te hou. Nou kyk of ek hom hier het. Om my lugweë lekker oop te hou of wanneer ek voel dat my gestel 'n bietjie af is. En gedurende seisonale veranderings doen ek ook graag 'n palm inaseming daarmee. As my peppermint dalk op is, smeer ek 'n druppel Breathe op my bors voor ek gaan oefen en dit help om suurstofopname en my longe sommer lekker oop voel. Breathe is uitstekend vir algehele ondersteuning van die lugweë en om daardie toegevoel in die bors te verlig. Dan kry ons Deep Blue. Hierdie is 'n topiese olie vir die gebruik op die vel wat ontwerp is vir enige iemand met spiere, basies enige iemand met 'n liggaam behalwe babas. Dit is wat ons noem 'n powerhouse olies vir enige gewrig of spier ongemak. Ekskuus, ek het nou net gou eers hier net 'n bietjie verloor. Deep Blue gee daai verligting wat jy nodig het, okay? Dit is 'n groot gunsteling onder atlete. Ek dink ek het nou enetjie hier in nie. Atlete gebruik hom, mense wat gereeld oefen, groeipyne by kinders, vir mans en bejaardes. Ek love Deep Blue. Dit is 'n mengsel soos met olies van wintergreen, camphor, blue tansy. En hulle is almal bekend vir hul vermoë om seer spiere en gewrigte te kalmeer en te help met inflammasie. Dit is die perfekte olie vir soveel soorte ongemak. Spanning in die kop, menstruasiepyn, rugpyn of sommer net as jou voete moeg is na 'n lang dag. Dit help spiere om te ontspan en vir diep weefsel verligting. Ek smeer Deep Blue aan voor en na my oefensessies om daai seer en styfheid te help voorkom. Albei my dogters gebruik Deep Blue saam met peppermint wanneer hulle voel die spanning in hulle kop raak te veel. Hulle smeer dit net agter die nek en op hulle slape, net so hier agter die oë, en dit help altyd van hulle elke keer. Nou vir kinders kan jy dit met 'n bietjie fractionated coconut olie verdun en in hulle bene inmasseer voor slaaptyd. Dit is 'n baie heerlike manier om hulle te help ontspan. Dan kyk ons na tea tree. Nou tea tree kan vir so baie goed gebruik word en ek het vir julle 'n paar net so hier en daar 'n testimony ook sommer op die skerm gesit. Soos ek sê, hy kan vir so baie goed gebruik word. Dis uitstekend vir die vel, vir die skoonmaak van seerplekke en jy kan jou huis se oppervlaktes daarmee ontsmet. Ek gebruik tea tree onder my arms vir hy lekker vars reuk en gevoel en ek weet dat wat ek onder my arm sit geen toxins en chemicals in het nie. So net 'n vinnige getuienis van 'n vriend wat 'n vriendin van my met ons gedeel het, is dat haar seentjie het sy klein toetjie nogal redelik diep aan 'n stuk in 'n glasbottel gesny toe hulle in 'n droë rivierbedding gespeel het. En dit het baie erg gebloei, soos jy kan imagine. En die eerste ding wat sy toe gedoen het toe sy by die huis kom, was om lavender op te sit om die bloeding te help stop. Hy moes natuurlik steke en 'n kursus antibiotika kry. En nadat die antibiotika nou klaar gebruik was, het hy nog steeds gekla dat sy voet klop en dit pyn en hy kon nie daarop trap nie. Maar toe sy na die wond kyk, was dit rooi, geswel en warm en aan die kant van die sny wat nie reg genees het nie, kon sy sien daar is fout. En dit het vir haar nogal begin sleg lyk met daardie geel skynsel wat 'n mens laat bekommer. En so het sy toe nou besluit om tea tree direk daarop te gebruik. Oggend en aand het sy 'n druppeltjie direk daarop gebruik. En binne 3 dae, met net 6 druppels tea tree, het sy liggaam die ongemak heeltemal uitgeklaar. Daai rooiheid, die swelling en die geklop was weg. Tea tree is een van daai olies wat jy regtig vir enigiets kan gebruik. Vlekkies op die vel, snye, skaafplekke, insekbyte, skeuruitslag, naels en selfs vir ongemak in die ore. Jy kan vir enige ongemak met kindertjies kan jy tea tree agter die oortjies smeer. Hierdie is 'n definitiewe olie vir jou badkamerkassie, maar ook vir jou noodhulptassie. Net so vir bonus tips, hy's baie goed vir mammas met kinders wat nog in die skool is. Jy kan 'n druppeltjie in hulle shampoo sit elke keer wat sal help om kopluise weg te hou. Jy kan ook gorrel met tea tree vir 'n krapperige keel of jy kan dit in 'n kapsule drink. Hy help absoluut baie baie goed daarmee. Ek hou daarvan om tea tree te gorrel en dan wissel ek ook af met 'n druppeltjie On Guard elke keer. Nou, dan kom ons by oregano. Nou, oregano is 'n powerhouse vir immuunondersteuning. En daar word dikwels na oregano verwys as die natuur se antibiotika of as 'n natuurlike antibiotika. Dit is baie sterk. Dit is bekend daarvoor om die liggaam te ondersteun wanneer dit kom by virusse, bakterieë, swamkwessies, vraatjies, skin tags. Selfs as jou liggaam ondersteuning nodig het met iets wat hy moet teenveg, veral gedurende wintertyd of wanneer jou immuunstelsel daai ekstra backup nodig het. Die oomblik wanneer iemand in ons huis nie lekker begin voel nie, begin ons die olies intern neem. Nou, ek maak dan wat ons noem 'n flootbom. Dit is FLOOT wat staan vir frankincense, lemon, On Guard, oregano en tea tree. Ek sit 2 druppels van elk in 'n Veggie capsule en dan drink ek dit so 2 keer 'n dag vir so 7 tot 10 dae, net totdat ek weer 100% voel. En dis 'n goeie manier om jou immuunstelsel stewige natuurlike ondersteuning te gee sonder om jou gesonde darmflora, daai goeie bakterieë, te vernietig, soos wat baie ander opsies daar buite soms doen. En omdat oregano so ontsettend kragtig is, moet dit nooit direk onder jou tong of onverdund op jou vel sit nie. Jy moet dit altyd verdun met 'n carrier olie soos fractionated coconut olie of jojoba of grapeseed of olive oil. Die oregano is wat ons sê 'n warm olie, 'n hot oil. Nou, as jy dit op jou vel kry sonder om dit te verdun, gaan dit 'n bietjie brand, maar as dit gebeur, kan jy 'n olie soos coconut of olyfolie opsit om dit te stop. Vir interne gebruik kan jy 'n druppel in 'n bietjie water gooi of jy kan dit in 'n veggie capsule sit. Jy kan ook kook met oregano, maar een druppel is gewoonlik te veel vir 'n hele pot kos. So as jy dit in jou kos wil gebruik, kan jy die tandestokkie metode volg. Druk 'n skoon tandestokkie in die olie, net so sy koppie in die olie, en roer dit dan deur jou pasta sous. Proe dit dan en dan kan jy van daar af bysit soos jy nodig het. Oregano saam met tea tree maak die perfekte span ook vir enige iets te doen met ons voete, soos athlete's foot byvoorbeeld, enige probleempies wat jy daar het. Volgende kyk ons na lemon, ons agste olie. Nou, lemon is 'n baie reinigende olie. Jy kan dit in jou DIY skoonmaakprodukte gebruik, maar dit is ook baie reinigend vir jou liggaam. Die olie word van die skil verkry en nie van die sap in die middel nie. En anders as die sap wat baie suur is, is dit pH neutraal en alkaliseer jou liggaam eerder as om suurvlakke te verhoog. En dit vreet ook nie die enamel van jou tande nie. So as jy so 'n bietjie navorsing doen, sal jy sien hoe verskriklik suur ons liggame deesdae is en dat ons dit so alkalies as moontlik wil kry. Nou, doTERRA se lemon vat 45 suurlemoene om 1 15 ml botteltjie te maak. So dit is hoogs gekonsentreerd. Lemon breek daai petrochemikalieë, petrochemicals in ons liggame af wat ons inkry deur die gebruik van plastiekprodukte. En daarom is dit belangrik dat ons dit in 'n glas of stainless steel moet drink en nooit in plastiek nie. Ek drink elke dag lemon in my water, die lemonolie. Dit help om my toxic load op 'n cellulêre vlak te verminder. Dis baie hoog in 'n chemiese bestanddeel, limonene. So dit is ryk aan antioksidante, soos ons nou net vroeër geleer het van antioksidante. Dit help die liggaam om glutathione te produseer. Dit ondersteun jou filterorgane soos jou niere en lewer en is uitstekend vir spysvertering. So jy kan 'n druppel suurlemoen in die oggend saam met water drink om te help met spysvertering en 'n ligte detox, en jou water smaak ook sommer lekker. Dis 'n absolute briljante olie. Dis ook een van ons goedkoopste olies en een wat ek sou aanbeveel wat jy altyd moet hê en elke dag moet drink. Dit is 'n olie wat ek die meeste bestel. En ek het dit altyd in my water. Enige tyd wanneer ek 'n krapperigheid in my keel voel, meng ek 'n druppel of twee met heuning vir daai vinnige verligting. Ek kan selfs On Guard bysit as ek wil. Ek hou ook daarvan om lemon te diffuse in my kombuis om ontslae te raak van enige kosreuke. Nou, sitrusolie soos lemon help ook om serotonien vlakke in die brein te verhoog. Dit is jou happy hormoon. So wanneer jy dit diffuse of selfs net direk uit die botteltjie ruik, kan dit help om jou gemoed op te beur en om jou 'n bietjie van 'n geestelike herstel te gee. En as jy klein kindertjies het, net 'n bonus tip, is lemon die antwoord op bubblegum in die hare, stickers op karvensters, huisvensters en kruitmerke op mure. Hy help absoluut baie baie bitter baie goed om dit te verwyder. Nommer 9 het ons vir ZenGest. Dit is 'n fantastiese olie, een wat ek voel elke huis ook nodig het. Dit ondersteun en verlig alle ongemak van die spysverteringskanaal. Dis die olie wat jy altyd byderhand wil hê vir daai onverwagse en skielike maagprobleme. Of vir daai ongemak wanneer ons so 'n bietjie ooreet het of dalk daai aandete wat nou nie so lekker saamgestem het met jou nie. Jy kan ZenGest gebruik saam met etes om vertering te verbeter of as jy daai branderige of ongemaklike gevoel kry wanneer jy eet, sal jy hierdie olie vir dit sal vir jou 'n heeltemal game changer wees. Hy werk ook lekker vinnig. Nou, om 'n gesonde spysverteringskanaal te onderhou, is hierdie 'n kragtige olie om by jou te hê. My oudste dogter, sy hou daarvan om ZenGest onder haar tong te gebruik. En die rede daarvoor is omdat dit onmiddellik in haar bloedstroom absorbeer en sy op daai manier vinnig die verligting kry wat sy nodig het. Nou, dit het nogals 'n sterk smaak en dit ruik soos licorice. Nou, my dogter hou daarvan om dit so te gebruik, maar ek hou nou weer nie so baie van die smaak nie. Ek sit dit gewoonlik in 'n veggie cap of ek vryf een druppeltjie verdund met fractionated coconut olie op my maag, want dan proe ek dit nie. Nou as jy wil, kan jy dit selfs in 'n bietjie water drink wat ook baie goed werk. Vir babas kan jy een druppeltjie in 'n 10 ml roller bottel sit en volmaak met fractionated coconut olie. En dit dan op die maagie rol, veral in die naadjie. Hierdie olie, ZenGest, is 'n game changer al vir so bitter baie mense. En net vir 'n ekstra tip, dit werk ook fantasties om jou sinusse oop te maak. Nou, nommer 10 is my ultimate favourite. Dit is my gunsteling olie. Ag. Dis moeilik om te sê dis 'n gunsteling, want ek het so baie, want jy kan nie onderskei, jy kan nie kies nie. Maar frankincense, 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 wierook. Dis een van my absoluut gunstelinge. Ons noem dit die koning van alle olies omdat dit so veelsidig, so veeldoelig is. Dit is sonder twyfel een van die mees geliefde olies en as jy op die skerm kyk, sal jy vinnig sien hoekom. Frankincense is bekend daarvoor dat dit geheue, fokus en breingesondheid ondersteun. Dit is hoekom dit so kragtig is om aromaties te gebruik. Dit gaan reguit deur die neurale reukpaaie. Of soos my vriendin sê, dis basies die vinnige pad na jou brein toe. Frankincense het anti-inflammatoriese en anti-verouderingsvoordele. En dit is nie net vir die vel nie. Dit ondersteun cellulêre gesondheid en dit is hoekom mense dit gebruik vir vel, gewrigte en algehele welstand. Dit ondersteun selfs jou visie. Nou baie mense smeer frankincense verdund op hulle slape, om hulle oë of op die reflekspunte onder die voete. Die voete is soos klein remote controls vir jou liggaam. Frankincense help ook om gevoelens van kalmte te bevorder en is perfek vir stres en geestelike uitputting. Frankincense op die vel help om die voorkoms van vlekkies, littekens, fyn lyntjies en sonvlekke te verminder. En dit bevorder 'n gesonde, glansende vel deur natuurlike selvernuwing te ondersteun. Jy kan dit ook meng met castorolie om tekens van veroudering minder te maak. Jy kan 1 tot 2 druppels frankincense in 'n veggie capsule drink om gesonde sel, immuun en senuweestelsel funksie te ondersteun. Ek neem elke oggend en aand 'n druppel onder my tong om my selle te help om optimaal te funksioneer. Vir pyn en ongemak kan frankincense ook onder die tong geneem word of op die area aangesmeer word. Of jy nou spysvertering, asemhaling of selfs emosionele balans wil ondersteun, as jy onseker is watter essensiële olie om te gebruik, gebruik frankincense. When in doubt, get Frank out. Okay, nou gaan ek vir julle net so as bonus vertel van ons emosionele ondersteuningspaar. Ek noem hulle my emotional support duo. Nou Balance is ons grounding blend. Hierdie is die olie wat almal nodig het vir daardie oomblikke van chaos. Dit help om gevoelens van kalmte, vrede en balans te bevorder. Dis soos 'n anker vir jou emosies. Dit bevat spruce, houwood, frankincense, blue tansy en blue chamomile in 'n basis van klapperolie. Nou hoe gebruik ons Balance? Balance is 'n olie wat jy nie intern kan neem nie. Citrusbloem op die skerm is ook 'n olie wat ons nie intern neem nie. Nou jy kan Balance gebruik deur om dit smeer dit eerste ding in die oggend onder jou voete om jou dag met balans te begin. Smeer dit aan jou polse of agter jou nek wanneer jy gestres of angstig voel. Of jy kan vryf 'n druppel in jou handpalms en haal diep asem om jou senuweestelsel te kalmeer. Nou dink aan Balance as jou innerlike anker. Wanneer die lewe te besig raak, help hierdie olie jou om weer jou voete op die grond te kry. Nou citrusbloem. Hierdie mengsel is soos 'n lente in 'n botteltjie. Dit kombineer die varsheid van sitrus met die soetheid van blomme. Dis ontwerp om jou by te lig en terselfdertyd 'n gevoel van kalmte te gee. Dit help om angstige gevoelens te verminder terwyl dit jou energie gee. Dis 'n pragtige mengsel van wild orange, grapefruit, lavender, Roman chamomile en magnolia. Nou dis een van die lekkerste olies om in die huis te diffuse om 'n vars, happy atmosfeer te skep. Jy kan dit aansmeer op jou polse as 'n natuurlike giftigvrye, 'n toxin-free parfuum wat jou deur die dag ook goed sal laat voel. Jy kan 'n paar druppels by Epsom sout gooi vir daai luukse en opbeurende badervaring. Citrusbloem is die perfekte balans tussen energie en kalmte. Dit ruik ongelooflik en help jou om dadelik ligter en vroliker te voel. Sommer daai happy, net daai lightness en happiness te voel. Nou, kom kyk na dit so. Balance is vir wanneer jy te hoog voel, stres, angs, gejaagdheid. Citrusbloem is vir wanneer jy te laag voel, moeg, emosioneel swaar, min energie. Dis twee absolute amazing olies. OK. So, jy het twee opsies wanneer jy begin met die essensiële olies. Hoe kry jy olies in jou huis? Die eerste opsie is 'n vooraf verpakte stel, 'n enrollment kit. Nou, hierdie kits is die gewildste manier om te begin. Dis ook die gewildste manier kits wat mense koop. Hierdie stelle is deur die kundiges van doTERRA saamgestel met die gewildste olies wat elke huis nodig het. Dis die top 10. Die voordeel is dat dit gewoonlik baie goedkoper is om die olies los as dis goedkoper as om die olies een vir een te koop. En jou registrasiefooi is reeds ingesluit. Jy kry jou rekening dan verniet vir 'n hele jaar. Nou die tweede opsie is 'n pasgemaakte bestelling, 'n customized order. Nou as jy spesifieke gesondheidsdoelwitte het, soos om net op slaap of velreiniging te fokus, kan ons jou eie stel saamstel. Jy kies presies watter olies en produkte jy wil hê en ons voeg die groothandelregistrasie by sodat jy steeds jou 25% afslag op alles kry. Nou, as jy reg is om te begin, is die Family Essentials Kit 'n fantastiese intreevlak opsie. Dit bevat al die 10 olies wat ons vandag bespreek het, maar in die kleiner 5 ml botteltjies. As jy hierdie 10 olies en die Brevi diffuser sou loskoop teen groothandelpryse, sou dit jou 3780 gekos het. Maar met hierdie pakket betaal jy slegs 3095. Dit beteken jy spaar reeds op die olie self. Maar kyk na die promosie wat doTERRA aan het net vir April maand. April 2026, mense. Hierdie maand kry jy ekstra 20% afslag en jy betaal maar net 2476 en jy kry 'n 15 ml sitrusbloem ter waarde van 525 heeltemal gratis. En on top of that is jou groothandelrekening, jou wholesale rekening van 445 ook ingesluit. Daai wholesale rekening is sodat jy die olies vir 'n hele jaar teen 25% afslag kan koop. So in totaal spaar jy meer as 2600. Dit is die perfekte manier om 'n natuurlike medisynekas vir jou gesin te begin. Nou as jy regtig die beste waarde vir jou geld wil hê, is die Home Essentials Kit die een wat ek aanbeveel. Dis ook die een waarmee ek begin het jare terug. En ek sal hom nou nog het ek hom in my huis. Hierdie top 10 olies is altyd in my huis. Hierdie pakket bevat presies dieselfde olies as die vorige een, maar die botteltjies is 3 keer groter. Dis 15 ml. Behalwe die Deep Blue wat altyd in 'n 5 ml kom. Nou, kyk gou-gou na die wiskunde hier. Om hierdie groot botteltjies en die petal diffuser los te koop, sou dit jou 7385 uit die sak gejaag het. Die pakketprys, die wholesale prys is 4950 waarvoor jy dit aankoop. Maar hier is die groot bederf en dit is ook net vir April maand beskikbaar. Met die ekstra 20% afslag wat doTERRA in April gee, betaal jy maar net 3960. Maar hierdie is die groot bederf. Met hierdie pakket kry jy nie net die gratis sitrusbloem nie, maar jy kry ook die 15 ml balance heeltemal gratis. En hierdie twee gratis geskenkies alleen se waarde is R975. Nou as jy alles bymekaar tel, spaar jy meer as R4000. Dit is by verre die slimste belegging as jy ernstig is oor jou en jou gesin se gesondheid. Laastens, as jy voel die vooraf verpakte stelle is nie presies wat jy nodig het nie, het ons die Build Your Own Kit opsie. Dit is vir die persoon wat vir my sê, "Ek wil net fokus op my vel" of "Ek het net hulp nodig met my slaap." Jy kan presies kies watter olies of produkte jy in jou mandjie wil sit. En hier is die beste nuus. As jou bestelling 50 PV of meer is, by 50 PV is gewoonlik so rondom R1000. As dit daai behaal, kry jy ook jou groothandel, jou wholesale rekening vir die hele jaar heeltemal gratis. Dit beteken jy spaar die R445 of Namibiese dollars. Jy spaar daai registrasiefooi en jy kry onmiddellik 25% afslag op jou eie pasgemaakte bestelling. Dit is die perfekte manier om presies te kry wat jy nodig het teen die beste prys moontlik. So baie dankie dat julle vandag die tyd geneem het om saam met my na hierdie ongelooflike olies te kyk. Ek hoop julle voel nou net so opgewonde soos ek oor wat die natuur vir ons gesondheid kan doen. As jy enige vrae het oor 'n spesifieke olie of as jy dalk hulp nodig het om jou eie oliepakket saam te stel, stuur asseblief vir my 'n WhatsApp. Ek is hier om jou te help op jou reis na 'n natuurlike leefstyl. As jy vir my 'n WhatsApp stuur, ek help jou van stap 1 en jy hoe om jou rekening oop te maak en hoe om jou olies in jou huis te kry. Ek gaan nou die Zoom sessie oopstel vir enige vrae, maar andersins, die wat nou online kyk, los asseblief my comment of stuur vir my 'n WhatsApp. Ek sien uit om van julle te hoor. Baie dankie. En 'n heerlike aand vir almal. Bye bye.